My broeder en suster, liewe jong mense en kinders, ek het gewonder oor die naam van hierdie reeks, of ek dit nie sagter moes gestel het nie. Miskien iets van hierdie aard, 'n kykie na die Hebrew Roots Movement, of 'n nadere ondersoek. Maar jy weet, let's call a spade a spade. Die Hebrew Roots dwaling. En as iemand dalk na hierdie video of DVD kyk en jy sien hierdie titel en jy is sommer dadelik kwaad, dan wil ek by jy pleit in die naam van die Here Jesus Christus dat jy hierdie boodskap eintyd sal volg en ook die boodskappe wat hierna kom. My gebed is dat die kosbare Heilige Gees van die Here 'n werk in u hart sal doen. Ek staan dus nie hier as iemand wat 'n vinger wys of veroordeel nie. En ek bid dat u ook die liefde van die Here sal beleef terwyl u na hierdie boodskap luister, kyk en dat u vir die Here sal vra om ook vir u die woord oop te maak. Nou, baie van u weet dalk nie eens wat die Hebrew Roots beweging is nie. Daar is 'n beweging wat nie baie oud is nie, wat nou onlangs, paar jaar gelede, ontstaan het. En die algemene naam van hierdie beweging is die Hebrew Roots Movement. En ons gaan net nou sien wat wil hulle graag doen, wat wil hulle graag bereik en wat hulle glo. Hulle staan onder baie name bekend, die onder ander die Messianic Restoration, die Messiaanse restaurasie. Hulle glo ons moet die godsdiens van Christus, van die Here Jesus Christus, wat hy beoefen het, moet ons herstel. Hulle staan bekend as die Sacred Name of die Heilige Naam beweging. Hulle sê onder andere, nie almal van hulle nie, maar daar is van hulle wat sê dat die naam van Jesus is die naam van 'n Griekse God, en ons moet liewerster sy Hebreëse naam gebruik, en dan het hulle 'n klomp sogenaamde Hebreëse name wat hulle nou sê Jesus se naam sou wees. Selfs as ons praat van God, dan moet ons 'n spesifieke naam gebruik, anders gaan die Here nie ons hoor nie en verhoor nie. En so vind jy dan ook saam met hierdie Hebreëse name, moet 'n mens omtrent soos 'n Jood in Israel Hebreëus leer. En dit lyk vir my, hoe meer Hebreëus jy leer, hoe meer geseend sal jy wees. Dis deel van hierdie beweging. En dan die mees algemene naam is die Hebraic Roots of die Hebreëse wortel beweging. Ons gaan net nou sien wat hulle oor die algemeen wil hê ons moet van hulle leer. Nou, dis 'n baie gevaarlike beweging, soos ek genoem het, in die eerste plek vir Christene. Vir ons wat al vir 2000 jaar met die Bybel en met die Nuwe Testament saamgekom het. Vir een ek, wie se ouers hulle godsdiens beoefen het soos wat ons dit nog steeds vandag ken en beoefen. Maar wanneer mense uit ons families betrokke raak by hierdie beweging, vind jy die grootste smart denkbaar. En dis nie net uit ons eie geledere wat ek dit verneem nie.
Ek het bietjie gaan navorsing doen. Dis 'n stelling wat wêreldwyd gemaak word. Want jy sien, as jy hierdie beweging slaafs navolg, kom jy op 'n punt waar selfs die Here Jesus Christus as die verlosser verwerp word. Waar mense hulle rug draai op die kruis, soos wat jy sien op daardie foto. En dit maak dat kosbare kinders van die Here diep seer gemaak word. Dat familiebande verbreek word. Dat baie mense seer kry. Weet jy, die apostel Paulus skryf oor hierdie mense. En jy gaan dit later in hierdie reek sien, ek wil dit net so vanaal net so inrol. Weet jy, pas nadat die eerste kerk gestig is, het daar uit die Joodse geleedere, uit die oud-testamentiese Jode, 'n beweging ontstaan wat hulle genoem het die Judaiseerders. In groot dele van die Nuwe Testament is geskrywe teen hierdie mense. Romeine, Galasiërs, die hele boek Hebreërs is juis geskrywe teen hierdie mense, want hierdie mense wou die eerste Christene Jode maak en hulle terugvat na die Ou Testament. En so Paulus, hier is die, alhoewel dit 'n redelike moderne beweging in ons dag is, was hierdie dwaling al reeds teenwoordig toe die eerste kerk gestig is. Hoor wat sê Paulus in Titus 1 vers 10 en vers 11. Hy sê, want daar is baie wat tugteloos is, wat ons in praat en verleiers is. En waar kom hulle vandaan? Hy sê, veral die wat uit die besnydenis is. Wie is hulle? Jode. Uit die Ou Testament. Jode wat van die nuwe Christene letterlik Jode wil maak. Hy sê, hulle mond moet gestop word. Hoekom? Hulle keer hele huise onderste bo deur te leer wat nie betaam nie. Hulle veroorsaak smart onder die kinders van die Here. Maar dit is nie net vir die Christelike kerk 'n gevaarlike leerstelling nie. Dis ook vir die Jode gevaarlik. Die regte Jode, die Jode wie se land Israel is in die Midde-Ooste, mense wie se DNA bewys, hulle is regtig Jode. Hulle kom uit die 12 stamme van Israel. En u sal ook sien in hierdie reeks, hierdie mense, sê eintlik is hulle die ware Israel. Baie van hulle gaan so ver deur te sê dat die Jode wat in Israel is, is daar as gevolg van 'n politieke skepping. Andere van hulle, wat natuurlik ook nie die waarheid is nie, sê dat ons wat westerlinge is, die Europeërs, die Verenigde Koninkryk, die Verenigde Nasies, ons kom uit die stam van Efraim. Eintlik is ons almal Jode en ons kom uit die stam van Efraim. Ons is die sogenaamde Efraimiete ensovoorts ensovoorts. Ons gaan hierdie goed 'n bietjie aanraak hier en daar in hierdie reeks. Dis nie die waarheid nie. En dit bemoeilik die werk wat die Here doen onder die ware Jode. In ons gemeente weet ons waaroor dit gaan in die eindtyd, het die Here gesê, sal die Jode terugkeer na hulle land, die ware Jode. Ons gemeente is betrokke daarby om die Jode terug te laat keer na hulle vaderland, regte Jode in vlees en in bloed. En nou kom hier 'n ander groep mense
Hulle trek aan soos die orthodoxe jode. Hulle probeer leef soos die orthodoxe jode. En hulle sê, ons is eintlik die regte jode. En dit as die ware jode daarna kyk, dan verstaan hulle nie wat probeer sogenaamde christene doen nie. Dit is net interessant dat Openbaring 3 vers 9 en hierdie word geskrywe aan die gemeente van Philadelphia. Dis die gemeente wat weggeraap gaan word. Met ander woorde, dis die gemeente wat in die eindtyd lewe. Voor die wegraping en tydens die wegraping. Nou is dit interessant dat hy skrywe, kyk ek gee jou uit die sinagoge van die Satan, van die wat sê dat hulle jode is en dit nie is nie, maar lieg. Dis asof die Here aan hierdie gemeente sê, een van die groot tekens van die eindtyd, is dat daar 'n beweging gaan ontstaan van mense wat sê hulle is jode, maar hulle is nie jode nie, hulle lieg. Dis eintlik 'n vervulling van 'n profesie. Maar dit bemoeilik die werk. Onder andere van ons gemeente en mense wat betrokke is om die Jode terug te neem na Israel. Want hulle bring groot verwarring. En wanneer mense in ons kerk kom en hulle sien ons het kandelare hier, ons het baie keer die Israeliese vlag. Ek wil net vir sê, dit het niks te doen met die Hebreëse wortels nie. Dit het alles te doen met ons gemeente se liefde vir die ware Israel. Die Here Jesus se bloedfamilie. Ons identifiseer met hulle as die bloedfamilie van Jesus en ons wil meehelp aan daardie profesie om hulle terug te kry in hulle eie land. Nou, 'n ander kenmerk van hierdie beweging is dat hulle geen vaste oorhoofse liggaam. As ons na Christelike denominasies kyk, na ons eie kerk en ander kerke, dan is daar 'n oorkoepelende beheerraad wat kyk dat die dogma van die kerk suiwer verkondig word. Ons kan nie maar net enige ding verkondig. Dan sal elke gemeente sy eie teologie hê en sy eie storie hê. Daarom is daar 'n raad, maar hierdie mense, daar is soveel groepe. En hulle varieer. Jy kry mense wat belangstel in die Joodse gebruike, belangstel in die feeste, hoe dit gewerk het, ensovoorts, ensovoorts. En hulle gaan doen maar 'n bietjie ondersoek daaroor. Weet jy, die gevaar is kort voor lank word hulle dieper ingetrek. Kort voor lank begin hulle twyfel aan Jesus. Hulle begin twyfel aan die Nuwe Testament. Daar is van hulle wat so ver gaan deur te sê dat die apostel Paulus 'n valse apostel was. En dat sy briewe eintlik nie in die Bybel moes wees nie. Daar's van hulle wat die godheid van Jesus ontken. Daar's van hulle wat aan die einde van die dag sê dat Jesus is nie die verlosser nie. En hy het maar net 'n voorbeeld vir ons kom stel. So, mens kan nie hulle vaspen op een punt nie. En soos die spreekwoord sê, elke ketter het sy letter. Keer jy hulle vas hier, dan sê hulle vir jou daai ding of hierdie ding. Dis hoekom as iemand regtig vasgevang is in hierdie saak,
is dit net die Here wat so iemand kan losmaak, want as jy vir hom sê, Paulus sê so, dan sê hy, maar Paulus is 'n valse apostel. As jy vir hom sê, maar die Bybel sê so, dan sê hulle, nee, maar die Hebreëse vertaling sê so. Jy kan hulle nêrens vasvat, dit is 'n baie gevaarlike beweging. Hulle beweer, dat ons moet terugkeer na die Joodse wortels, soos die Torah of die wet. Hulle sê, ons moet die Sabbat onderhou. Hulle sê ook, ons moet die Joodse feest onderhou. Die 7 feeste van die Jode. En hulle kritiseer vir al die Christelike kerk deur te sê, ons mag nie Kersfees vier nie, ons mag nie Paasfees vier op die wyse wat ons het vier nie, ensovoorts, ensovoorts. Ons moet terugkeer na die Ou Testament. Hulle sê, dit was die geloof van die eerste Christene, die Ou Testamentiese geloof, en daarom moet ons daarin terugkeer. Hulle sê ook, dat die Nuwe Testament oorspronklik in Hebreeus geskryf was, waarvoor daar geen bewyse is nie. Ons gaan later in die reeks vir u wys dat dit vals is. En dan, soos ek reeds genoem het, hulle sê ook dat die naam van Jesus vals is, en dat ons hom moet noem op sy Hebreeuse naam. Nou, dit was net so ter inleiding. Ek gaan probeer om in hierdie reeks nie te veel sake op een slag te behandel dat u deur mekaar raak. So ek gaan dit afbreek in verskillende fasette en probeer om een facet in 'n aand te behandel. En vanaand wil ek begin by die hoofrede hoekom hulle sê ons moet terugkeer na die Ou Testamentiese geloof. Dit gaan oor 'n misverstaan van Romeine 11. Ons gaan heel wat uit Romeine 11 werk vanaand. Vers 17b van Romeine 11 sê, en jy wat 'n wilde olyfboom was, dis nou die heidene wat tot bekering gekom het, onder hulle ingeënt is, dis nou onder die ware olyfboom, die mak olyfboom, en deel gekry het aan die wortel en die vettigheid van die olyfboom. Hulle sê dat ons is ingeënt in Israel. Dis hulle uitgangspunt, en daarom word ons eintlik Jode. Ons word deel van die olyfboom, en daarom moet ons terugkeer na ons wortels toe, na die Ou Testamentiese gebruike en gewoontes. Nou, Romeine 11 gaan oor 'n olyfboom. Kom ons breek 'n bietjie Romeine 11 op. Dit gaan oor 'n wortel, die boom se wortel. Romeine 11 vers 16, en as die wortel heilig is, so dis die eerste deel van die olyfboom is die wortel. Dan gaan dit oor takke wat afgebreek is. Romeine 11 vers 17a. En dit is die Jode wat ongehoorsaam was aan die evangelie. Daar kan u sien die takke wat afgebreek is. Dan gaan dit oor 'n wilde olyfboom wat ingeplant is op die mak olyfboom wat ingeënt is. Nou kom ons kyk 'n bietjie wat stel dit regtig voor. Romeine 11 vers 16 praat van die wortel van hierdie boom wat heilig is. Wie is hierdie wortel?
Want dis baie belangrik dat ons dit sal weet. Wie is die wortel? Is dit Moses? Is dit die wet? Hierdie wortel is Jesus. Openbaring 22 vers 16 se B-gedeelte sê ek, Jesus, is die wortel en die geslag van Dawid, die blink môre ster. Met ander woorde, die wortel van hierdie boom, en dis die belangrikste deel, dis die deel wat die boom voed, wat lewe gee aan die takke en aan die vrugte. Jesus sê self dat hy die wortel is. Nou, dis 'n vervulling van iets wat duisende jare voor dit gemaak is, 'n belofte aan Abraham. In Genesis 12 vers 1 tot 3, roep die Here vir Abraham, toe hy nog Abraham was en nie Abraham nie. En hy het vir hom gesê, gaan uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis, na die land wat ek jou sal wys, en ek sal jou 'n groot nasie maak, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Nou ek wil net vir u sê, Abraham was nie 'n Jood nie. Belangrik dat u dit sal weet, Abraham was nie 'n Jood nie. Abraham was 'n Galdeer, hy kom uit Ur van die Galdeers, en hy is later een Hebreer genoem, omdat hy oorgetrek het. Die woord Hebreer beteken om oor te trek. Wat ons moet raak sien in hierdie gedeelte, duisende jare voor Christus, en 430 jaar, as jy Galasiërs 3 gaan lees, 430 jaar voordat daar 'n Torah was, voordat daar 'n wet was, mens kan amper sê voordat daar 'n Israel was, 430 jaar voor dit gee die Here aan Abraham 'n belofte. Wat is hierdie belofte? Hy sê, gaan na die land wat ek jou sal wys en ek sal jou 'n groot nasie maak. En ons weet hierdie land is Israel en ons weet hierdie nasie is Israel. Dis wat die Here sê. Jy gaan na 'n land toe wat ek jou sal wys, daar sal jy 'n groot nasie word. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Al die geslagte van die aarde beteken dat uit die nasies van die wêreld, uit die heidendom, sal daar 'n groep geseëndes wees. Van net nou sien hoekom is hulle geseënd. Maar wat ek hier wil hê is dat u sommer vroeg in die Bybel sal sien dat God werk met twee entiteite. Hy werk met 'n volk wat in 'n land woon. Die land Israel en hierdie volk is Israeliete. Dis die eerste entiteit. Die tweede entiteit is al die geslagte van die aarde. Dis die nasies waaruit u sal sien het nou die kerk kom. So mens kan eintlik sê, sommer in Genesis al, kry jy twee entiteite, die kerk en Israel. Dit word herhaal in Genesis 22 vers 18, die King James en baie van die Engelse vertalings vertaal het vir my beter as die Afrikaanse vertalings. Genesis 22 vers 18 sê, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed. In jou saad. Nou kom Paulus in Galasiërs 3 vers 16 en hy praat van daai belofte. Hy sê, en nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad. Hy sê nie en aan die saad, asof dit op baie sien nie, maar op een. Hy sê, en aan jou saad, dit is Christus. Wat sê die Here?
Deur Paulus, hy sê, God het vir Abraham gesê, jou saad sal die belofte waar maak. Galasiërs 3 vers 29 sê, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham, wat nie 'n Jood is nie, en volgens die belofte erfgename. Nou kom Paulus, as jy van Romeine 9 af lees tot Romeine 11, dan gaan dit juis oor Israel en God se pad met hulle. Hoe dat hulle nie in Here Jesus wou glo nie, en Paulus was so hartseer daaroor, dat hy in Romeine 9 vers 3 in die Nuwe Afrikaanse vertaling sê, ek is hartseer oor my broers, my eie volksgenote, mede Jode, mede Israeliete, ek sou self vervloek wou wees, kyk mooi, afgesny van Christus. Christus is die wortel. Ons het gesien, Jesus sê, ek is die wortel van Dawid. So daar is takke wat afgesny is. Paulus sê, as hy sy mede-Israeliete na die Here toe kon bring, sou hy selfs bereid wees om ook afgesny te wees van Christus. Jesus self gebruik 'n ander voorbeeld. Hy sê in Johannes 15 vers 6, as iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en dit verdroog. Ek vertrou dat u teen hierdie tyd agtergekom het, dat die wortel is nie Israel nie. Die wortel is Jesus. Die saad van Abraham wat nie 'n Jood is nie. Ons sien dat die wilde olyf is ingeënt in die wortel Jesus en nie in die takke Israel. Sien jy dit? Ons is ingeënt in Jesus, dis hoekom ons Christene is en nie Israeliete nie. Hy is die wortel. So, ons is ingeënt in die wortel Jesus en nie in die takke nie. En om dus te sê, dat ons ingeënt is in Israel, Romeine 11 sê, Israel is die takke van die mak olyfboom. Ons is nie in die takke ingeënt nie, ons is in die wortel ingeënt. En ons het deel gekry aan die wortel en die vettigheid van die olyfboom, soos wat Paulus aan die Galasiërs sê, Galasiërs 3:29. Ons is, as ons kinders van die Here is, dan is ons kinders van Abraham en volgens die belofte erfgename. Ons kry deel aan die vettigheid van die olyfboom. Ons wat die wilde olyftakke is, wat ingeënt is in die wortel wat Christus is. Dan sê Paulus baie belangrik in Romeine 11 vers 18, moet dan nie teen die takke roem nie. Moenie sê ons is nou Israel nie, want jy is nie Israel nie. Jy is ook nie geroep om Israel te wees nie. Jy is 'n wilde olyf wat in die wortel Jesus ingeënt is. Hy sê, en as jy roem, dit is nie jy wat die wortel dra nie, maar die wortel dra jou. Ons krag kom nie uit die wet nie. Ons krag kom nie uit Moses nie. Ons krag kom nie uit Israel nie. Ons krag kom uit Jesus. Nou wat van die takke wat afgebreek is? Want jy weet, die Jode het die Here Jesus verwerp. Die Bybel sê, sommige van die takke is afgebreek. So, daar was 'n groepie Jode wat in Jesus geglo het.
En dit is waar dat die eerste lidmate van die eerste kerk was Jode, want hulle was hoofsaaklik nog in Jerusalem gekonsentreer. En maar dit beteken nie hulle het soos die Jode kerk gehou nie. Maar daar was van die takke wat nie afgebreek is nie, wat Jesus aangeneem het as hulle verlosser en saligmaker. Hoekom is hulle afgebreek? Romeine 11 vers 19 tot 20 sê, jy sal dan sê, die takke is afgebreek, sodat ek ingeënt kan word. Goed, deur ongeloof is hulle afgebreek. Dis asof die Here se horlosie ten opsigte van sy volk Israel op stop gesit is, of soos die Engelse sê, op hold. Deur ongeloof is hulle afgebreek en is hulle, het hulle hulle rug op deur Jesus gedraai. Dis wat Matteus 21 vers 43 sê, daarom, omdat hulle hulle rug op Jesus gedraai het, sê ek vir julle dat die koninkryk van God van hulle van Israel weggeneem sal word en aan 'n volk gegee sal word wat die vrugte daarvan sal lewer. In hierdie gedeelte Matteus 21 vertel die Here Jesus die gelykenis van 'n man wat 'n wingerd geplant het, 'n parskuip gebou het, 'n heining omgesit het en toe het hy sy diensknegte gestuur om te gaan kyk wat daar aangaan en hulle daai diensknegte het hulle weggejaag en doodgemaak en toe op die einde van die dag toe sê die gelykenis toe stuur die eienaar sy seun en toe hulle sy seun sien toe sê hulle maar dan maak ons hom ook dood. Dis net Jesus waarvan daar gepraat word. En hy is doodgemaak en daarom sê Jesus sal die koninkryk weggeneem word. Van een entiteit af en dit sal aan 'n ander entiteit gegee word aan 'n volk. Wat sê die Bybel? Die kerk is hierdie volk met 'n ander identiteit as Israel. En ek gaan volgende, my volgende boodskap as die Here wil in ons lewe, dit sal Sondag aand wees, gaan ek praat oor hoe lyk die Nuwe Testamentiese kerk. Onthou, ons werk met twee entiteite, Israel en die kerk. Die Israel is afgebreek, die takke is afgebreek. 1 Petrus 2 vers 9 sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, hy praat met die kerk. 'N koninklike priesterdom, 'n heilige volk, hoor mooi, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, nie van Moses nie. Van Jesus, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Vers 10 sê, julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Skielik is daar 'n ander entiteit. Kolossense 3 vers 10 sê, en julle moet julle met die nuwe mens bekleed. Nie met 'n talit en met 'n tzitzit en met 'n kippa en met al hierdie Joodse klere nie. Ons moet ons met die nuwe mens bekleë. Wat vernuwe word tot die kennis na die beeld van sy Skepper. Ek wil net hier tussen hakies sê, partykeer as ons Israel toe gaan, dan trek ons ook daai gebedsdoek aan en ons sit ook die kippa op, maar dit het niks te doen met die Hebrew roots nie. Ons wil maar net vir die Jode sê, ons is so lief vir julle, want julle is die Here Jesus se bloedfamilie. Kolossense 3 vers 11 sê, in hierdie nuwe entiteit is daar nie Griek en Jood, besnedene en onbesnedene, barbaar, skief. Weet jy wat 'n skief is? Is nie jou wat skeef is nie. Is nie verkeerd gespel nie. Skief. Skief is erger as barbaar.
Dis die ergste vorm van barbaarsheid wat jy kan kry, dis wat 'n skief is. Daar's ook geen slaaf, daar's geen vryman nie, maar Christus is alles en in almal. Ons is Christene, nie Jode nie. Christus is alles en in almal. Nou, kom ons kyk net weer, wat dan nou van die Jode wat nie afgekap is nie? Hulle vorm saam met die wille olyfboom, vorm hulle deel van die Nuwe Testamentiese kerk. Ons het nou net gelees, daar is geen Jood of Griek nie. Die Nuwe Testamentiese kerk gaan nie oor of jy terug verlang na die Jode en of jy na wie verlang nie, of wil wees nie. Dit gaan om soos Christus te wees. Daarom is daar geen Jood en Griek of slaaf of vryman op 'n ander plek sê, of man of vrou nie. Ons is almal in Christus. So dis die een entiteit. Maar die ander entiteit is nog steeds daar, die takke wat afgekap is, die vleeslike ware bloed DNA Jode. Steeds twee entiteite wat God vir Abraham beloof het. Reg deur die Bybel kry jy dit. Dit gaan ook nie oor vervangingsteologie nie. Dis waaraan die gereformeerdes glo. Dis hoekom hulle kindertjies doop, want hulle sê dis deel van die verbond wat God met Abraham gemaak het, terwyl ons weet God het met Abraham 'n verbond gemaak oor 'n land en oor 'n spesifieke nasie. Hierdie mense gaan nou weer so ver deur te sê God is klaar met Israel. Die takke is afgekap. Hy het geen doel meer vir hulle nie. Dit is nou net die kerk. Die kerk het Israel vervang. Dis waar hulle grootliks dwaal. Want Israel is steeds God se uitverkore volk. Paulus kom dan in Romeine 11, en ek is amper klaar, vers 1 en 2. Hy sê, ek vra dan, het God miskien sy volk verstoot? Die Jode, Israel? Nee, stellig nie. God het sy volk wat hy van tevore geken het, nie verstoot nie. En hoe weet ons dit? In 1948 het hulle begin terugkeer volgens belofte. Daar is soveel skrifte wat daar oor gaan. Ons wil nie nou daarop ingaan nie. En ons weet hulle is besig om terug te keer na hulle land met 'n spesifieke doel. God het hulle nie verstoot nie. Vers 8 sê, soos geskrywe is, God het hulle gegee 'n gees van diepe slaap, oë om nie te sien nie en ore om nie te hoor nie tot vandag toe. Israel is verblind, hulle kan nie Jesus sien as hulle verlosser. Maar weet jy, dit is gedoen sodat u en ek gered kon word, die heidene. Vers 11 van Romeine 11 sê, ek vra dan, het hulle miskien gestruikel om te val, of oorgeset synde om te bly lê? Nee, stellig nie. Maar deur hulle val het die saligheid tot die heidene gekom. Was net die eerste paar jaar wat daar 'n paar Jode was wat lidmate was van die eerste kerk. Daarna, Paulus raak so drasties dat hy op 'n kol sê, ek wend my nou na die heidene. En so die kerk al hoe meer heidense bekeerde lidmate gekry, wat Christene geword het. Maar is omdat Israel sy oë verblind is, toe kon die evangelie verder beweeg. So eintlik moet ons die Here dank. En dis een rede hoekom ons vir Israel moet bid, dis hoekom jy vir hulle moet lief wees, dis hoekom jy hulle moet ondersteun, want as dit nie was vir die Jode nie, was ons verlore. Vers 23, maar ook sal, hulle sal, as hulle
nie in die ongeloof bly nie, ingeënt word, want God is magtig om hulle weer in te ent. Ons word nie in hulle ingeënt nie. Ons word in die wortel ingeënt. Net so moet hulle ook in die wortel ingeënt word. Want Israel, die takke is, die mak olyftakke is Israel, die wille olyftakke is die heidene. En jy verloor nooit jou entiteit nie. En ek kan my reg help, maar die navorsing wat ek gedoen het is, as jy byvoorbeeld een suurlemoen tak vat, en jy ent hom in op 'n lemoenboom, dan begin die suurlemoen tak nie ewe skielik lemoene dra nie. Amen? Hy dra steeds suurlemoene. Of as jy 'n lemoentak inent op 'n suurlemoenboom, dan begin hy nie ewe skielik suurlemoene dra nie. Hy dra steeds lemoene, want die takke verloor nie hulle entiteit nie. Want die takke word nie op mekaar ingeënt nie, die takke word op die wortel of op die stam ingeënt. En hulle put hulle krag uit dieselfde wortelsisteem, maar hulle verskil, hulle behou hulle entiteit. Daarom sê Paulus in Romeine 11 vers 25, hy sê, want ek wil nie hê dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. Daar is 'n geheim, en ek gaan sondag aand oor hierdie geheim praat. Die Nuwe Testamentiese kerk was in die Ou Testament verborge. Dit was 'n geheim. Dis 'n nuwe ding wat ontstaan het. En nou sê Paulus, ek wil nie hê dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Ons leef nou in die tyd van die heidene, die kerk eeuw. God se stophorlosie het gaan staan 40 na Christus. Eintlik 30, 33 na Christus, toe Jesus gekruisig is en die Jode hom verwerp het, het God se stophorlosie gaan staan. En God het hom na die heidene gewend. Sy kerk gestig, ons gaan baie daaroor praat sondag aand, 'n wonderlike prentjie. Maar daar gaan 'n tyd kom dat die laaste heiden tot bekering gekom het. Dat die volheid sal ingaan. En dan draai God om terug na sy volk wat hy nie verstoot het nie. Vers 26 sê, en so sal die hele Israel gered word. Die Jode, die bloedfamilie van Christus, soos geskrywe is, die verlosser sal uit Sion kom en sal die goddeloosheid van Jakob afwend. Sagaria praat daarvan in Sagaria 12 vers 10. En dit gaan gebeur aan die einde van die groot verdrukking. Hy sê maar, oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smekinge. En hulle sal opsien na my, vir wie hulle deurboor het. En hulle sal oor hom rouklaag, soos 'n mens rouklaag oor 'n enigste seun, en bitterlik oor hom ween, soos 'n mens bitterlik ween, oor 'n eersgebore kind. Dan sal die mak olyftakke weer ingeënt word op die wortel van die boom. Ten slotte, daar sien u die olyfboom. Aan die een kant, hierdie, aan die regterkant, is ek 'n geel vruggies. Sien u, daar is twee mandjies. Die een het rooi vruggies in, en die ander een
het geel vruggies in. Die een mandjie is Israel. Die mak olyftak. Die ander mandjie is die kerk. Die wille olyftak. Al twee is ingeënt in Christus. In die wortel. En hulle sal vir ewig twee entiteite bly. Ek het nie tyd om daarop in te gaan. Ek miskien eendag 'n reeks spreek oor hoe dit gaan wees in die duisendjarige vrederyk en ook op die nuwe aarde gaan daar 'n Israel wees. Twee entiteite vir altyd. So was dit in Genesis en so is dit aan die einde van die Bybel in Openbaring. Die een word nie soos die ander een nie. Die een leef nie soos die ander een nie. Die een doen nie soos die ander een nie. Want God het twee entiteite geskep vir altyd. Israel is die bruid van God die Vader. King James vertaling sê in Jeremia 3 vers 14, Turn, O backsliding children, say of the Lord, for I am married unto you. Die volk Israel is 'n entiteit op sy eie, dis 'n bruid op haar eie, dis die bruid van God die Vader. Die hele boek Hosea gaan daaroor. Baie plekke in die Bybel sê dit vir ons, dat Israel is God die Vader se bruid. Maar die kerk is die bruid van Christus. Vir altyd, ook op die nuwe aarde. Die bruid gaan in die nuwe Jerusalem woon. Dis die stad van die bruid. Openbaring 19 vers 7 sê laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee. Want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. Twee bruide, twee entiteite. Ek vertrou dit sit u aan die dink. Ons is nie ingeënt in Israel nie. Om dan ou soos hulle te word nie. Israel, sowel as die kerk, is ingeënt in Jesus Christus. Die Alfa, die Omega. Die lewe, die bron van lewe. En albei put hulle lewe en hulle krag uit hom. En albei het 'n unieke plek en 'n unieke funksie en 'n unieke leefwyse. Mag die Here sy woord seën. Kom ons bid net saam. Dierbare Heer, sal U die asem van die lewe blaas op hierdie woord. Want U woord is gees en is lewe. Here, 'n mens kan nie 'n ander mens oortuig nie. U kan dit alleen doen deur die Gees. Ek vra, Here, dat U mense wat opreg na U soek, wat graag U wil doen, dat U oë sal open en dat mense sal besef, God het 'n wonderlike plan. Help ons om by U plan in te skakel en nie by mensgemaakte planne nie. Vra dit in Jesus naam en ek dank U daarvoor. Amen.